Ek dink jy het my verkeerd verstaan. Ek het gesê bring 'n gitaar en toe bring jy 'n hond. Gitaar. Ja. Wat is die hondjie se naam? Trompie. Oh, Trompie. Die nuwe brakkie. Dis my nuwe brakkie, ja. And you guys wherever you go. Oral. Ja, behalwe nou op die vliegtuig en so aan. Nee. Ja, daar kan nie nou nie gaan nie. Wie, by wie bly die hond as jy moet vlieg? Hy bly my op die plaas of by ja, hy bly maar by vriende of so. By jou meisie. Vriende, ja. Brendan is going to lighten things up for us on the show this morning with a special Friday Live. You can watch this streaming via Facebook Breakfast with Martin Best on Facebook. And it's a classic. Hierdie is 'n groot classic. So dames en here op Friday Live, Brendan Piper. Woo! Yeehaw! Brendan Piper, Friday Live.